Goedemorgen, Doc Matt wat praat. Ek kyk na iets wat elke vrou se hartpunt is. En dit is skoene. 'N Kleerskoen vir elke geleentheid. Elke pakkie wat aangetrek word, elke kledingstuk is daar 'n ander kleerskoene. En verder is daar skoene vir elke geleentheid. As die jagter gaan jag, dan trek hy sy jagskoene aan. As die ou wat gaan scuba duik, dan trek hy sy scuba skoene aan. En so het elke ene 'n skoene wat hulle aantrek. Daar is selfs skoene vir die fabriekwerker, en so is daar verskillende skoene wat aangetrek word. Maar volgens Efesiërs 6 sê die woord van die Here vir ons, die skoene van bereidheid. Dit is wat ons moet aantrek. Bereidheid vir die evangelie, skoene om hom na te volg, skoene om te stap vir Jesus, skoene om vol te staan vir die koning van alle konings. Wat soort skoene het jy aan, my vriend? Is jy besig om in die modder te gly, in die morasse van hierdie lewe vas te sit? Trek die skoene van bereidheid aan en stap die pad van Jesus en jou hele situasie sal verander. Herlewingsgroete.